Ons oomblik vir die naweek soos ons gewoonlik doen en ja, ons het gedink om 'n bietjie in 'n ander rigting te gaan. Ons ja, die sportsoorte wat maar altyd baie aandag kry en so. Ja. So natuurlik Namibië het so twee spannetjies gestuur na die strandvlugbal Afrika Kampioenskap wat in Marokko gehou was. Okay. En so van die mans onder 21 Namibië dan die goue medalje gekry daar en die bronsmedalje. Sjoe. So die span wat dan daar gewen het, is twee broers, Max Kraft, hy is 'n student op Stellenbosch en sy jonger boetie Jura, hy is 16 jaar oud, so hy is nog in die skool. So hulle het tot in die finaal gekom waar hulle dan teen Mosambiek te staan gekom het en hulle het toe daai eindstryd gewen 21-15 die eerste stel en 21-17 in die tweede stel en dan langs hulle op die podium die span wat die brons gekry het was Luca Kesselman en Fabian Biederlak.